Jy sien, 'n bewonderaar sal eerder wil sê: "Ek sal agter Jesus aanstap as dit my lewe beter maak. As dinge vir my goed en glad loop en as Jesus sy kant van die ooreenkoms nakom. Ek sal volg, maar het moet net nie te veel ontwrigting vir my veroorsaak nie." Bewonderaars is bang om in toewyding te lewe, want hulle wil nie hulle self op die spel plaas nie. Dit moet net nie te veel van my vra nie. Volgelinge is anders. Dink anders. Leef anders. Hulle erken Jesus se soewereine koningskap ook oor hulle. Hulle erken Jesus se seggenskap ook oor hulle. Hulle leef nie meer vir hulle self nie, maar vir hom. My broers en susters, dis wat dit beteken om Jesus jou Here te noem. Iets wat elkeen van ons vanoggend in die geloofsbelijdenis weer gedoen het. Gesê het: Jesus ons Here. Volgeling, anders as aanhangers, verstaan dat Jesus alles van hulle vra en is bereid om dit te gee. Net soos wat Jesus bereid was om alles te gee.